Yes, Maurice, maar dis maar baie stil hier vandag. Is dit net ek of is die diere besig om te slaap nou dat dit so warm is? As jy dink te stil en daar gebeur niks nie. Wend jou oë af na die aarde. Kyk na die lewe wat daar lê. Sien jy daai mis op daar? Yes. Sien jy daai muurs op daar? Ek kan jou verseker daar's 'n klomp miskreiers en mure en ander insekte wat daar is wat ons wel kan afneem. Ek sê jou wat, vat jy die mis op, dan vat ek die muurs op aan hierdie kant. Oké, okay, smaak so. Ek sien jou oor 'n paar minute. As jy hierdie klein insekte en diertjies afneem wat so plat op die aarde is, help nie, jy gaan hulle hier van 'n hoogte af uitneem nie. Gaan plat af tot op hulle vlak. Dan gaan jy die beste foto's kry. Jy moet letterlik plat op jou mag lê, so moenie jou beste sonnaglere aantrek vir hierdie tipe van fotografie wat ek vandag gedoen het nie. Ah, pragtige miskryer. En nou as jy hierdie tipe van fotografie ook doen, is nie altyd nodig om net op hierdie klein insekte te konsentreer nie. Jy kan groter goed ook afneem, jy weet groter sprinkane, naaldekokers, klein skilpaadjies byvoorbeeld maak pragtige mikrofotografie. So, probeer dit gerus. Nou 'n bietjie gesukkel met die muurtjies. Hulle is verskriklik klein en vinnig. Gesukkel om op hulle te fokus. En toe kom ek op hierdie 1000-poot af, bietjie makliker om makrofoto's van te neem. Wat jy moet onthou met makrofoto's, as jy gebruik nie 'n groot zoom lens of 'n wyehoek lens nie, maar eerder 'n spesifieke makro lens wat bedoel is om so lekker naby te fokus. So elke makro lens het 'n minimum fokus afstand. En in hierdie lens, hierdie 60 mm spesifiek, moet ek ten minste 20 cm weg van die 1000-poot af wees om fokus te kry. As ek enigstens nader is, dan sal ek nie kan fokus nie. En nou terwyl jy nou soek na hierdie insekte of klein goedjies om af te neem in die veld, moenie net op die insekte konsentreer nie. Daar is ander goed ook, soos hierdie pragtige grashalmpies en klein blommetjies wat jy wel ook kan afneem. Terwyl jy soek daarna, aanhou net om so min as moontlik of eintlik glad nie die omgewing te versteur nie. Dit is belangrik dat ons die omgewing agterlaat soos ons dit gevind het. Nou, mens kan ook hierdie klein diertjies met 'n kompakte digitale kamera afneem. Meeste van hulle het 'n funksie wat jy ook bietjie nader kan laat fokus. Dit word gewoonlik deur 'n klein blommetjie aangedui. So ek gaan hom gou-gou aktiveer en nou kan ek 'n klein bietjie nader aan hierdie muurtjies fokus kry. Onthou net om ook so ver as moontlik in te zoom. Maar maak seker dat jou digitale zoom afgeskakel is. Anders te lyk dit 'n bietjie te kolletjierig. So, dit is regtig so bedrywig soos 'n miernes daar binne. Maurice, jy was reg gewees. Hier het hom baie meer aangegaan vandag op hierdie oopvlaktes wat ek aanvanklik gedink het. Ek is al dit reg. Jy moet net vir my sê wanneer kan ek my wasgoed vir jou stuur, hoor? Enige tyd, maat, enige tyd. Ek moet vir sê hierdie tipe van fotografie is nogal baie lekker, nie waar nie? Dis lekker, maar mens moet die regte toerusting hê, het ek agtergekom. Ja, natuurlik, jy moet die regte lens hê, jy moet geduld hê en jy moet die wille en natuurlik die regte omstandighede ook. Wat vir my veral lekker daarvan is om iets op oogvlak af te neem. Ek voel so na in die natuur. Dit was regtig lekker geweest. Ons maak weer so. Definitief. Veldfokus, dis waar in jou fotos moet gaan.